Hallo julle, dis Michelle vir die Herald en vandag doen ons Throwback Thursday saam met Ria Herbst. Sy is die VLU voorsitter vir Middelvlei en op 2 Oktober 1987 was die VLU in die koerant gewees en vandag gaan sy met ons praat oor hoe ver hulle gekom het en hoeveel lede hulle het en net al die interessante goedjies wat hulle kan doen, ook hoe vroue betrokke kan raak by hierdie unie. Hallo Ria, dankie dat ek hier kon gewees het saam met jou vandag. Dis 'n groot plesier. Okay, so vertel ons 'n bietjie meer van die unie. Wat doen julle? Hoeveel mense is julle? Vroue Landbou Unie Middelvlei is volgende jaar 40 jaar oud en ons is op die huidige stadium is ons 15 aktiewe lede. Ek is die 7de voorsitster van die tak en ons doen handwerk. Daar die vrouens kom en ons het werkswinkels wat ons aanbied wat hulle vir ons leer om verskillende handwerk, blomme kursusse, koekversiering, koekbak, soos alles interessante dinge wat 'n vrou van hou om te doen. En dan doen ons gereeld uitstappies. Ons gaan Dinsdag besoek ons botaniese tuine en dan het ons Garden World al besoek. Ons is aktief by Kansa betrokke. Ons is nou besig om te brei vir die Knitted Knockers vir vrouens met borskanker wat ons dan aan hulle skenk. Verlede jaar het ons sanitêre doekies gedoen vir kinders in behoeftige areas wat nie dit kan bekostig nie. En so is ons is baie by organisasies betrokke en ons het vrouens van 'n jong ouderdom tot en met oor 80 wat in ons tak is. Ons het 2 dames oor 80, so hulle is erelede en enige een kan aan die VLU behoort. Ons vergader een keer 'n maand. Dit is by verskillende plekke want ons gaan uit na organisasies toe, maar as hulle wil belangstel, kan hulle enige tyd vir my of my visievoorsitter Elaine de Koker kontak en hulle is welkom om 'n vergadering te kom bywoon en te kyk of hou hulle daarvan. En ek glo as hulle een vergadering van ons bygewoon het, gaan hulle definitief aansluit. Baie dankie vir jou tyd, Ria. Ek waardeer dit groot en ek hoop regtig dat dit vrouens motiveer om aan te sluit by die unie en al die lekker dingetjies saam met julle kan geniet. Baie dankie dat jy my kom besoek het en dit is 'n groot voorreg dat ons weer in die Herald kan wees. Geen probleem. Dankie.